Welkom by vandag se lesing. Vandag sal ons die belangrikheid ondersoek om die doel van 'n studie te regverdig wat deurslaggewend is om die betekenis en relevantie daarvan in die navorsingsveld vas te stel. Kom ons delf in die literatuuroorsig-proses. Onlangse studies beklemtoon dikwels leemtes in huidige navorsing en die aanhaling van gesaghebbende bronne kan die belangrikheid van jou navorsingsonderwerp beklemtoon. Aanbeweeg na relevantie vir huidige kwessies, is dit noodsaaklik om gebruik statistiese data van betroubare organisasies. Hierdie data help om die dringendheid en noodsaaklikheid van die studie te demonstreer. Daarbenewens, verwysing na beleidsdokumente of regeringsverslae kan onderstreep die behoefte aan navorsing, wat dit direk verbind met maatskaplike en beleidsimplikasies. Nou, kom ons bespreek die potensiële impak van jou navorsing. Om studies uit te lig wat potensiële voordele of implikasies van die navorsingsbevindinge toon, kan baie oortuigend wees. Dit is ook voordelig om na te verwys deskundige menings of 'n konsensus in die veld. Dit ondersteun die studie se doel en versterk die waarde van jou bevindinge. In gevolgtrekking, die gebruik van goed verwyste, geloofwaardige bronne om die doel van die studie te regverdig, bevestig nie net die belangrikheid daarvan nie, maar verhoog ook die geldigheid daarvan. Dankie vir jou aandag. Onthou, 'n goed geregverdigde navorsingsdoel is gegrond op huidige, gesaghebende kennis en spreek relevante kwessies doeltreffend aan.